Welkom by Mos Potgooi. My naam is Christe Beer. Die Mos Inisiatief is 'n Afrikaanse skolenetwerk wat wêreldklas onderrig in moedertaal bied, sodat kinders toegerus sal wees om die toekoms suksesvol aan te pak. Met ons Potgooi wil ons graag gesinne praktiese wenke gee om te floreer. Lekker luister. Welkom almal. Vandag gesels ons oor lewensvaardighede vir tieners. My gas by my is Amanda Swanepole. Sy is die hoofuitvoerende beampte van Brightstar Lifestyle en hulle spesialiseer in lewensvaardighede ontwikkeling, ook veral met jongmense. Baie welkom Amanda, is lekker om jou hier te hê. Dankie Chris, heerlik om hier te wees en op so 'n lekker onderwerp te mag gesels. Dit is 'n lekker onderwerp en ek dink dit is nogal so relevant nê vir hierdie op hierdie stadium veral vir jong mense. So sal jy vir my 'n bietjie verduidelik wat presies word bedoel? Wat is lewensvaardighede? Chris, dis baie interessant, die lewe bied vir ons soveel uitdagings. En vir jong mense sou ek regtig sê ons opsomming van lewensvaardighede is om te sê dis die vermoë wat ons ontwikkel om die baie uitdagings te hanteer. So goeie lewensvaardighede sal jou help om te wen in jou lewe en in jou werk. So ek het gedink om hierdie woorde so 'n bietjie vir ons uit te pak, want as jy kyk na die iets soos die woord vermoë. Vermoë voel vir my dit gaan om in staat te wees om die op daai oomblik wat dit nodig is, 'n goeie en ingeligte besluit te kan neem. So, dit maak baie sin, ja. Ja, die woordjie ontwikkel raak my hart, want hy sê ons word nie gebore met al hierdie vaardighede nie. Party van ons het 'n bietjie meer van hulle natuurlik, maar meeste van die vaardighede moet ontwikkel word. So jy moet maar bietjie werk aan hom. Die woordjie wen wat ek ingebring het dat ons kan wen in ons lewe en in ons werk is vir my wen is eintlik dat jy 'n aktiewe verantwoordelike rol in die gemeenskap sal speel. Dis dan nogal vir my om te wen. Maar ek wil byvoeg dat jy ook dit met vreugde sal kan beleef. Hierdie bydra wat jy lewer, dit moet jou lekker wees. So dis nie net 'n swaar verantwoordelikheid nie en op die ou end kom dit amper neer dat jy 'n voorbeeld vir ander is oor hoe jy hierdie lewensvaardighede deel van jouself maak. Nou, lewensvaardighede vir my op hierdie oomblik as jy in die definisie kyk, sluit vir my in baie eenvoudige goed soos die dissipline om in die oggend wakker te word. Hoe word jy wakker? Dat jy sal opstaan en dat jy sal begin met jou dag, maar dan gaan dit ook baie verder na baie diep emosionele tipe van vaardighede soos om dan jou emosies te beheer. Die laaste dingetjie wat ek genoem het van dat jy sal wen in jou lewe gaan vir my oor al jou lewensareas. Dis nie net in sekere terreine nie. So dat jy in jou verhouding met jouself, jou verstaan van jou selfwaarde, jou hoe jy na jouself kyk, jou liggaamlik, dit is vaardighede nodig daarvoor. En dan ook jou verhoudings met familie, jou verhoudings met vreemdelinge. Daarvoor het jy vaardighede nodig. Jou verhouding met jou werk wat dan nou vir jong mense byvoorbeeld skoollewe sal insluit, buitemuurse aktiwiteite, daar's vaardighede wat jy moet ontwikkel. En dan is jou verhouding byvoorbeeld met die omgewing, die natuur, jou verhouding met God wat 'n groot invloed het op al die ander vaardighede of al die ander verhoudings. So, party van hierdie vaardighede wat ons moet ontwikkel gaan makliker wees, ander gaan moeiliker wees, maar ons moet die vermoë ontwikkel. En ek wil sommer op hierdie oomblik al byvoeg hoe gouer hoe beter. Dit maak heeltemal sin. Wat ek veral van hou is die feit dat dit kan aangeleer word, nê? Nee, dit is nie iets wat net so abstrakt is nie. Dit is prakties. Dit is goeders wat jy kan gebruik elke dag. Maar sê vir my 'n bietjie, as ons nou dink aan die toekoms veral, hoekom sal jy sê is hierdie vaardighede veral vir jong mense, vir tieners belangrik om aan te leer? Vir tieners, hulle is in 'n lewensfase waar hulle regtig ernstig voorberei word om later in hulle lewe onafhanklik en dan met vreugde te kan funksioneer. Nou, as ek moet eerlik vir jou sê dat as ek 'n smartie sou gekry het vir elke volwassene wat een van ons programme of werkswinkels bywoon, wat vir my sê,
As ek dit net vroeër geweet het, sou soveel dinge in my lewe anders gewees het. As ek 'n smartie vir elke keer wat ek daai sin gehoor het gekry, sou ek 'n vragmotor vol smarties hier voor my huis gehad het. Dis verstommend hoeveel keer ons dit hoor en daarom moet ons dit mos nou so vinnig as moontlik vir tieners kan help. So daar's baie uitdagings in ons lewe wat ons dalk wat 'n negatiewe resultaat gehad het, wat as ons dalk vroeër die vaardigheid geleer het, sou die resultaat anders gewees het. Ja, tot maar anders gelyk het. Ja. Ekskuus, ek nou so my aanhou praat want ek is so opgewonde hieroor. Is reg. Ek loer na 'n ding wat sê jy kan motorongelukke kon voorkom gewees het as tieners dalk vroeër die vaardigheid geleer het om dan motor anders te hanteer. Daar's goed soos boelie gedrag wat met die regte vaardighede kon voorkom gewees het. Hoe jy gereageer het op die boelie gedrag kon voorkom gewees het met goeie vaardighede. Ek gesels 'n interessante oomblik met my ma en ons praat oor baie mense wat late bloomers genoem word, wat later begin regtig blom. Is baie keer dat hulle nog net nie die vaardighede betyds geleer het nie. So, dis waar, nee. Ja, so vinniger as vir iemand kan help om die vaardighede te kan leer. Ek wil my stelling amper maak, jy kan nie vaardighede aanleer. Hoe meer jy leer, hoe beter en hoe vinniger jy dit leer, hoe beter. Want uiteindelik, as ek jou reg hoor, dit gaan jou help wen. Dit gaan jou help om te floreer, nê? Nee, dit gaan jou help om meer suksesvol te wees in ongeag watter loopbaan of keuses jy maak. Sê gou vir my Amanda, in jou opinie, wat is die belangrikste vaardighede wat jong mense moet aanleer veral vir die toekoms? Daar's so baie en ek gaan nou sommer net 'n lawe lekker lysie vir ons noem en dan wil ek so raak aan wat's regtig die kernvaardighede. Maar ek het net nou geraak aan die feit dat 'n jong mens met self kan wakker word, hulle moet hulle wekker kan stel en hulle moet self kan opstaan. Ons begin by sulke goed. Jy moet mettertyd leer om 'n huishouding te kan hanteer. Jy moet die melk kan terugsit in die yskas as jy daarvan gebruik het. Jy moet die ligte wasgoed van die donker wasgoed kan onderskei. Vinniger ons daai tipe van goed leer, selfs vir seuns is dit belangrik. Basiese noodgevalle te kan hanteer. So dis vaardighede wat ons nodig het om jou finansies te kan hanteer. Hoe gouer hoe beter. Om ja, jou... kyk, baie jong mense weet nie om finansies te hanteer nie. Baie groot mense weet nie om finansies te hanteer. Ek wou presies dit sê, dis 'n feit. As jy kyk na verhoudings, jou verhoudings in jou werkplek later, word regtig beïnvloed deur jou verhoudings wat jy nou met jou maats kan leer. Dit is goed wat ons moet inoefen. Jy moet weet waar om hulp te kry. Dis 'n vaardigheid. Jy hoef nie altyd die hulp self te kan aanbied, maar jy moet weet waar om hulp in die hande te kry om daai vaardigheid te ontwikkel. Ons het net nou gepraat oor jy moet leer om 'n motor te bestuur, maar jy moet ook leer om jou emosies te bestuur. So dis 'n baie belangrike vaardigheid. Jy moet leer om doelwitte te kan stel en om hulle te kan bereik. Hoe vroeër hoe beter. En nou om alles te kroon moet jy eintlik dan nou ook nogals leer om die nodige selfvertroue te hê om die wêreld 'n beter plek te maak. Nou dit vra nogals 'n paar dinge soos leierskapvaardighede. En dan wil ek nou nog so 'n lawe oomblik bysit, as jy nou al hierdie vaardighede mettertyd bemeester, moet jy dan nou ook nog leer om nederig te bly terwyl jy die vaardigheid ontwikkel het. Ek het gaan kyk bietjie na die Applied Educational System se navorsing wat hulle gedoen het oor die 21ste eeu se kernvaardighede wat nodig is. En hulle praat dan nou in Engels van 4 C's wat critical thinking, creativity, collaboration en communication insluit. So die kritiese vaardighede wat ons tans nodig het en as ons kyk na die situasie waar die wêreld op die oomblik is, dan maak dit baie sin om mense te help om krities te kan dink, om kreatief te kan dink en wees, om buite kan die boks dan uit te kan optree, om saam met ander te kan werk en dan nou om met ander te kan praat. So om saam met hulle te werk en met hulle te kan praat, daai twee. So gelukkig al hierdie baie vaardighede wat ek nou genoem het, dit moenie op een slag geleer word nie. Dit vat bietjie tyd. Maar as 'n proses, ek weet wat jy ingaan. Nou sê gou vir my, het jy dalk enige praktiese raad hoe jong mense hierdie vaardighede kan ontwikkel? As daar nou van ons luisteraars is, jy weet, wat nou sit en wonder, is okay, maar weet wat kan ek net doen? Een of twee goeders. Wat sal jou raad wees? Ek gaan meer as twee noem, want hierdie is vir my baie opwindend om te kan sê, ek kyk na ouers en ek is so
opgewonde oor die feit dat ons by mekaar kan leer hoe jy vaardighede vir jou kinders kan leer. So daar ons moet by mekaar leer. So dit begin mos maar terwyl hulle ons kinders klein is en ons kan vir hulle eetgewoontes leer en ons kan vir hulle leer om met hulle maatjies te speel en nie al die speelgoed vir hulle self te hou nie. Dis waar lewensvaardighede begin leer word. Maar dan kan jy nou kry dat jy kry ouers wat die ekstra myl begin loop. Dis dan nou wat 'n ma, ek het iets gelees wat vir my so interessant was dat 'n ma kan nou vir haar kind voorberei op groter uitdagings. Soos jy begin as jy skool toe gaan, dan speel ons. Ons het 'n rollespel om te sê, hoe gaan jy met jou juffrou praat? Hoe gaan jy met jou maatjies praat? So dit is nou 'n bietjie 'n ekstra myl om daai vaardighede in te oefen. Maar dan kry jy nou nog ouers wat daai ekstra myl kan stap. En hulle sê altyd, daar's nie baie verkeer op daai hoofweg nie. Daar is 'n speletjie wat jy weer kan speel om te draai, om te sê, kom, ons kyk, ek gaan dit nou verkeerd doen. Dan sê jy nou vir mama, wat ek het verkeerd gedoen. En jy kry dan ook 'n kans om dit verkeerd te doen. Dan gaan ek vir jou sê, wat ek nou vir jou uitgevang het, jy vir my probeer wys het, dis nie hoe mense doen nie. So, jy weet, om dit in te oefen met 'n speelmanier. Maar dan, meeste van die programme, dis nou van Breitstaarse programme, wat ons nou al aangebied het, vir jong mense, het ek al kon bietjie terugtrek, na dit was 'n ma, wat vir die skool gevra het, kan ons nie hierdie program by die skool doen nie. Of dit was 'n ouer wat gesê het, maar ek sal betaal dat dit by die skool gedoen kan word. So daai lewensvaardighede wat die eerste plekkie waar ons dit kan vir ons kinders laat kry, is dat ouers bietjie ekstra my loop. Ek sit noudag by 'n haarkapper en die vrou langs my wat sy hare gesny word sê, ek wonder waar kan ek 'n lewensafrigter kry vir my 13-jarige dogter? Sy het nie probleme nie, maar ek wil graag hê sy moet die vaardighede leer wat nodig is, maar ek wil omtrent opspring en haar 'n high five gee. Maar dit is my so kosbaar dat 'n ma sal sê, ek dink vooruit op maniere wat ek weet waar ek nie eintlik by kan uitkom nie, daar's nog iemand anders wat kan help. So ons kry dit natuurlik, leer kinders dit by die skool, in die kurrikulums word lewensvaardighede ingewerk. So erg as wat dit partykeer is om te sê in sekere films en in sekere boeke of TV-prente kan negatiewe lewensvaardighede gesien word, maar daar's ook vreeslik baie positief. Jy kan baie goed gaan leer uit 'n boek en uit 'n rolprent byvoorbeeld. En ek moet die laaste een byvoeg en dit is dat jy self baie van hierdie vaardighede kan ontdek terwyl jy oefen. So baie keer, ek het nou nog 'n heerlike gesprek met 'n ouer persoon gehad wat vir my gesê het, sy het by haar kind vreeslik baie van die vaardighede geleer, wat sy nooit die kans gehad het om te leer nie. Toe sy gesien het hierdie kind sy natuurlike reaksie en lus om te leer, het sy toe gaan leer. Dit maak vir my so sin dat ons self ook 'n passie het vir sekere lewensvaardighede, wat jy kom ons nou agter. Hier's 'n eienskap wat as ek hierdie ding kan bemeester, gaan dit my lewe en my werk baie positief beïnvloed. Dit gaan makliker wees by die skool as ek hierdie vaardigheid bemeester het. Nee, dit maak baie sin. Ag Amanda, baie baie dankie. Dit was regtig lekker om met jou te gesels. Hoop jy het 'n baie mooi dag. Hierdie was Amanda Swanepoel, die hoofuitvoerende beampte van Brightstar Lifestyle. Ek hoop jy het 'n mooi dag, Amanda. Baie dankie, Chris, vir jou ook. Vir meer inligting oor die mos, besoek gerus ons webtuiste by www.diemos.co.za. Tot volgende keer, groet ek Chris de Beer, totsiens.